Hallo allemaal, welkom by week 4 van ons klein groep Sessies. Ons is opgewonde om saam met julle te wees. Ek hoop en glo dat die vorige 3 weke amazing was, dat julle hosts vir julle fantastiese eetgoed gegee het en vanaand weer. Ons gaan vanaand 'n bietjie kyk na Nikodemus se storie. Ons het elke Sondag nog uit die boek van Johannes uitgesels, maar ons het Johannes 3 geskiep. So ons gaan Johannes 3 hanteer vandag en ek gaan dit vir julle lees. Julle kan maar net saam met my volg. Voor ons dit lees, ek wil hê, jy moet gou dink aan wat is die stoutste ding, okay, onthou is kerkgeleentheid, wat jy al in die aand gedoen het, okay. Hoekom gebeur goed in die aand? Want dit moenie gesien word nie. My stoutste ding seker was dat ek my ouers se kar gesteel het op hoërskool, al die pad van die plaas af dorp toe gery het, hy het 'n biscuitwielietjie opgehad, was eintlik baie gevaarlik, en ek het hom uit die garage uitgestoot, weggesneek, en gery met hom. Daar's natuurlik nog baie ander goed, maar omdat dit 'n kerk uitsending hierdie is, gaan ons nie dit nou vertel nie. Maar in die aand stem julle saam met my gebeur goed wat ons nie in die dag wil hê mense moet sien nie, okay? Dis goed wat jy in die geheim wil doen of wil weghou van mense. Nou Nikodemus het in die nag na Jesus toe gekom, want hy het geweet dat as hy in die dag gaan kom, gaan sy vriende, die ander fariseërs, vir moeilikheid gee. So kom ek lees vir julle vers 1 tot 7, is al wat ons gaan lees, sê die volgende: daar was 'n man met die naam Nikodemus. Hy het aan die party van die fariseërs behoort en was 'n lid van die Joodse raad. Een nag het hy na Jesus toe gekom en vir hom gesê: Rabbi, ons weet dat u die leermeester is wat van God afgekom het, want niemand kan hierdie wondertekens doen wat u doen as God nie by hom is nie. So Nikodemus sê eintlik vir Jesus, ek glo in jou. Ek glo in jou, ek glo dat jy die real deal is, dat jy van God afkom, anders sou jy nie hierdie wonderwerke kon gedoen het nie. Daarop sê Jesus vir hom, dit verseker ek jou. Nou hierdie is great, hierdie ou gee vir Jesus 'n kompliment en Jesus is net soos, kom ek sê vir jou hoe om hemel toe te gaan. Hy is nie soos, dankie Nikodemus, dankie dat jy in die nag na my toe kruip, sodat niemand jou kan sien nie, en vir my sê dat ek kom van God af en ek doen wonderwerke. Thanks buddy. Nee, Jesus sê vir hom die volgende statement, hy sê vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, ander vertalings sê wedergebore word nie, kan hy in die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus vra hom toe, hoe kan 'n mens gebore word as hy al 'n ou man is? Hy moet tog nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word nie. Dit sal 'n bietjie awkward wees, onmoontlik, stem julle saam? Jesus het geantwoord, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Daai watergeboorte praat nie van doop nie, dit praat van natuurlike geboorte. Want Jesus, Nikodemus vra vir hom, moet ek 'n tweede keer in my ma se baarmoeder inklim? So ons weet dat wat gebeur aan 'n kind gebore word, as 'n vrou se water breek. So dis wat Jesus hier sê. Hy sê as jy uit water, met ander woorde jy moet fisies bestaan, en uit gees uit nie gebore word, kan jy in die koninkryk van God nie inkom nie. Okay, want wat uit die mens gebore is mens, en wat uit die gees gebore is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, jy moet opnuut gebore word nie. So Jesus sê vir Nikodemus, jy moet wedergebore word, jy moet opnuut gebore word. So ek wil vir julle 3 eenvoudige punte noem wat uit hierdie storie uitkom. Die eerste ding is, Jesus sê vir Nikodemus, hierso is die sleutel tot aanhoudende ontmoetings met my. Dis wat ons graag wil oor gesels, is hoe kry ons ontmoetings met Jesus, hoe help ons vriende, ons familie om hierdie ontmoetings met Jesus te hê. Ons gaan bietjie kyk na die Samaritaanse vrou oor 2 weke op Sondag, die laaste Sondag, en daar wys Jesus eintlik vir ons hoe ons ontmoetings met mense kan fasiliteer, sodat hulle ontmoetings met Jesus kan hê. So ons wil graag weet hoe werk. Nou hierso sê Jesus vir hom, hierso is die beginstap Nikodemus, jy kan nie meer, as jy nie hier begin nie, gaan dit nooit gebeur vir jou nie. Hy sê vir Nikodemus, jy moet wedergebore word. So dis die eerste punt, jy moet wedergebore word. Ja, ek wil gou vir julle iets sê van die fariseërs. Ons lees nou baie die skrif en dan dink ons na die tyd, yes, die fariseërs was 'n klomp
klomp dom ouens, hulle was so godsdienstig, jy weet, ons judge hulle, ons is so, ons kyk neer op hulle, ons is soos hierdie ouens het heeltemal vir Jesus gemis, het heeltemal met hulle gestry, was kwaai met hulle verstaan glad nie waar dit gaan nie, maar kom ek verduidelik gou vir jou, wat is 'n fariseer? Okay, as jy 'n fariseer wou gewees het, moes jy eerstens baie committed tot kerk gewees het, jy moes redelik heeltyd in die sinagoge gewees het van daardie tyd, so, jy moes kerk bygewoon het, jy moes gebid het, daar was sekere tye en ure wat hulle gebid het, so jy moes kon bid, en hulle het baie gebid, okay, goeie ding, dis niks slegs nie, jy moes 2 keer 'n week gevas het, 2 keer 'n week, okay, dit is 2 keer meer 'n week as wat baie van ons vas, so 2 keer 'n week moes jy gevas het, jy moes die Bybel gelees het, die 4de ding, goeie goed, stem julle saam, Bybel gelees het, nie net gelees het nie, jy moes die eerste 5 boeke van die Ou Testament gememoriseer het, die Torah, jy moes Genesis, nou ek weet nie van julle het al Genesis gelees, maar dink gou jy moet hom memoriseer, Exodus, Leviticus, soos daar's 'n vrag wette in, en dit is moeilike goed, jy moet dit memoriseer, Numeri, Deuteronomium. So dink daaraan, dink net aan hoe, hierdie ou moes so committed gewees het. Dan moes jy aan God geglo het natuurlik, die God van Abraham, Isak en Jakob. En wat interessant is van Nikodemus is, Nikodemus glo in Jesus. Nikodemus sê vir Jesus, ek glo dat jy wonderwerke doen, en ek weet, omdat jy wonderwerke doen, weet ek, jy kom van God af. So, hy sê eintlik vir moeder, ek glo in jou. So, hierdie ou woon kerk by, hy lees Bybel, hy bid, hy vas 2 keer 'n week, hy gee sy 10de, dis 'n ander ding wat ek vergeet het, hy gee sy 10de, hy glo in God, en hy glo in Jesus. En hier is Jesus se respons. Jesus praat nie met 'n prostituut nie, sy praat nie met 'n skuldinvorderer nie, hy praat nie met 'n skelm nie, hy praat nie met 'n vrou wat in oorspel betrap is nie, hy praat met 'n baie committed godsdienstige ou, en hy sê vir hom, Nikodemus, as jy hemel toe wil gaan, moet jy wedergebore wees. As dit nie vir dit is nie, kan jy nie ontmoeting met my hê nie, en gaan jy ook nie eendag daai ontmoeting by die poorte van die hemel hê nie. Jy moet wedergebore wees. Okay? Jy moet wedergebore wees. Die tweede ding uit hierdie storie, wat Jesus van Nikodemus sê, is, daar's baie min mense wat wedergebore is. Okay? Daar's baie min mense wat wedergebore is. Ek wil vir julle lees, Matteus 7. Nou, jy kan vandag se boodskap op 2 maniere interpreteer. Of jy kan begin twyfel, of jy kan veroordeeld voel, of jy kan soos, hierdie is kliphard, ek weet nie of ek dit wil ontvang nie. Nou, ek wil vir julle net die volgende sê, ek is lief vir julle, is van julle wat ek nog nie ken nie, maar as jy in ons groepe is ek lief vir jou, en ek gaan vir die waarheid vertel. Okay, want ons kan nie sugarcoat en vir mekaar mooi stories vertel, en op die einde van die dag is al groot moeilikheid as ons doodgaan nie. So ek gaan commit om vir julle die volle waarheid te vertel, ek gaan niks vir julle sê wat nie in die Bybel is, ek beloof dit vir julle. Matteus 7 vers 13 tot 14 sê die volgende, Jesus sê, dis Jesus se woord, hy sê, gaan deur die nou poort in. Die poort wat na die verderf lei is wyd, almal sê wyd, as hy, en die pad daarheen is breed, soos baie mense op hierdie pad, en dat die wat daardeur ingaan is baie, sê baie, as hy, maar die poort wat na die lewe toe lei is nou, en die pad daarheen is smal, en die wat dit kry is min. So, Jesus sê, daar's 'n breë pad waar baie loop, en daar's 'n nou pad waarop min loop. Nou, hier is my vraag. Want Nikodemus se storie is eintlik, Nikodemus het in sy kop geglo. Hy het geglo Jesus bestaan. Okay? Jakobus skryf in die boek van Jakobus, hy sê, om in jou kop te glo beteken niks, selfs demone glo in Jesus. Okay? Dit is 'n harde ding wat hy sê. Selfs demone glo in Jesus. So Nikodemus het hierdie intellektuele verhouding met God gehad. Maar Jesus sê vir hom, jy moet wedergebore wees, jy moet 'n verhouding met my hê, en daar's min van met daai mense, en daar's baie wat op hierdie breë pad loop, hulle kan almal dalk 'n kennis van my hê en weet van my, maar dit is net te sê dat hulle 'n verhouding met my het nie, dat hulle wedergebore is nie. So, my vraag is, hoekom is al hierdie confusion oor of ons wedergebore is of nie? Almal in Suid-Afrika is Christene,
Maar ek beloof julle nou, as volgens statistiek, is al in die 90% Christene, as dit waar was Suid-Afrika 'n land van herlewing. So daai statistiek is nie reg nie. As jy groot word in 'n Christenhuis, is jy nie noodwendig 'n Christen nie. Is jy nie wedergebore nie. As jy Christen skryf op 'n vorm, op jou paspoort, beteken nie regtig iets nie. Jesus sê, hier is die ding wat bepaal of jy verhouding het met hom, is as jy wedergebore is. Hoeveel van julle was al by hierdie begrafnisse? Dit grief my tot in my binneste. Dan staan iemand op, die persoon wat preek, en hy sê, yes, Johannes was so great ou, ons weet hy is by 'n beter plek. Maar ek en jy wat daar sit in daai bankies, weet dat Johannes was die grootste kuiergat onder die son. Hy het gedoen net wat hy wil, hy was aan niemand verantwoordelik nie, hy het gesê wat hy wil, hy het rondgemors, en nou is ons hier, en ons is by sy begrafnis, en die prediker staan op, en hy sê, Johannes is by 'n beter plek. En ons weet, dit is baie keer nie waar nie, en ouens maak hierdie claims, en dit is nie waar nie. So ek dink, wat ons doen is, ons sit in daai bankies, en ons dink, wel, as Johannes daar as Johannes in die hemel is, en dis hoe hy geleef het, dan sê ek fine. Jy weet, want ons meet ons self teen hierdie persone, en ons is soos, nee, ons is beter as dit. Ek het 'n storie gehoor van 'n prediker wat by 'n begrafnis opgestaan het, en sy opening line was, ons weet dat Pieter hel toe is. En hy het dit laat insimmer vir 'n minuut of 2. En toe toe die skok klaar is, en die mense klaar gefluister het, toe sê hy vir hulle, julle sit nou hier, kom ek vertel vir julle, hoe om nie dieselfde fout as Pieter te maak nie. En hy gee vir hulle die volle waarheid. Hy vertel vir hulle van die evangelie, en hulle sê toe hulle by die graf kom wat gesak moet word, of die kus wat in die graf ingesak moet word, toe elke een wat kom eer betoon, het hy vir hulle gevra, gaan jy hemel of hel toe? En dan as hulle gesê, ons is nog nie reg om 'n besluit te maak, en sê hy vir hulle, hel, jy gaan hel toe. As dis wat gesê, ons gaan hemel toe, ons het 'n verhouding met die Here, sê hy, great vir jou, dat 'n klomp mense daai dag tot bekering gekom, omdat hierdie ou blaatant eerlik met mense was, en nie die storie vir hulle gesugarcoat het nie. Wat hierdie is, wat skrif sê. Kyk wat sê Mattheus 7 vers 22, skrikwekkend, okay, skrikwekkend, dit sê, baie sal daardie dag vir my sê, Jesus sê dit, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, okay, iemand wat in die bediening is, daar deur u naam bose geeste uitgedryf, en deur u naam baie wonders gedoen nie, dan sal ek openlik vir hulle sê, dis Jesus wat hier praat, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af. So Jesus sê, hier is ons mense in bediening, hulle is actief besig met die werk van God, hulle is besig om te preek, hulle is besig om genesings te doen, dis charismaties goed hier, is besig om demone uit te dryf, okay? En Jesus sê vir hulle openlik, gaan weg van my af, ek ken jou nie. So, ons moet wedergebore wees. Baie mense is nie wedergebore nie. Nou, die derde ding is, hoe weet ek? Hoe weet ek of ek wedergebore is? Hoe weet ek of ek hierdie ontmoetings met Jesus kan hê? 1 Johannes 5 vers 3 sê die volgende, ek moet vir julle lees. 1 Johannes 5 vers 3, vers 13, skryf Johannes, hy sê, hierdie brief skryf ek vir julle, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. Die ander vertaling sê, sodat julle weet dat julle kinders van God is. Die Here wil hê, ons moet 'n sekerheid hê van ons geloof. Ons moet weet dat ons sy kinders is. Okay, ons moet nie twyfel daaroor nie, ons moet nie worry daaroor nie. Hy wil hê, ons moet weet. En tog is daar so baie onsekerheid. Nou, ek wil dit vergelyk met iets baie eenvoudigs. Okay, die dag as jy trou. Nou, ek weet die dag toe ek getrou het. Okay, ek kan nou die dag onthou. Ek onthou die oploop daarna. Ek onthou die honeymoon, ek onthou dat daar iemand by my ingetrek het en lewe met my gedeel het vir nou al omtrent 7 jaar. So hier is my vraag, hoekom weet ons nie of ons wedergebore is nie? As jy so seker is van 'n verhouding wat verander as 'n trou, hoekom sukkel ons met hierdie ding? Ek kry dit so baie, dan vra ek vir iemand, ken jy die Here? Is jy wedergebore, het jy verhouding met hom? Dan sal hulle sê,
ons weet, ja, ons is so gebore, ons het so groot geword, dit is maar wat ons gedoen het. As ek sê, weet jy wanneer dit was? Min of meer, jy hoef nie 'n presiese datum te hê nie, ek dink dit is nodig om as daar iemand is wat 'n presiese datum het, ek weet myne was iets soos in Februarie, ek dink dit was die 21ste, as jy nie 'n presiese datum het, is dit fine, maar jy weet ten minste, dit het ergens gebeur in daai tyd, en hoe weet jy dit? En hier is die kruks van hoe jy weet of jy wedergebore is daar massiewe verandering plaasgevind. Ek sal een keer vergeet wanneer my troudag is. My vrou sal dit nooit weer toelaat nie. 15 Desember 2010. Hoekom? Want daar het 'n massiewe verandering in my lewe plaasgevind. Dat iemand by my ingetrek, dat iemand by my kom woon, en dis al vir 7 jaar so. Is dit nie presies dieselfde met ons verhouding met die Here nie? Is jy wedergebore? Ek weet nie. Wel, het daar iemand by jou ingetrek? Het daar massiewe veranderinge plaasgevind in jou lewe? Het daar iets radikaal verander? Het begeertes verander? Het jy anders begin dink? Dit is nie net radikale getuienis of radikale mense wat hierdie moet kan beantwoord nie. Almal van ons moet kan sê, hoorie, daar was 'n tyd in my lewe, dalk nie 'n spesifieke datum nie waar daar verandering plaasgevind het. Weet julle hoekom dink ek is dit vir ons moeilik? Laaste ding is dat ons verstaan nie lekker die proses nie. Jesus het verduidelik baie keer wedergeboorte saam met natuurlike geboorte. Nou natuurlike geboorte werk so, daar's verwekking, met ander woorde die kind begin ontstaan in sy ma se maag, aan haar baarmoeder, en dan so 9 maande gewoonlik, wat absolute horrible tyd is. Okay, dat ek nou maar vir julle sê, ek is nie 'n vrou nie, maar ek lewe saam met een, dis nie vir hulle lekker nie, jy is naar, jy is siek, jou maag word groot, jou lyf verander, alles verander, dis nie 'n lekker tyd nie, en dan is daar geboorte. Nou, ons weet wanneer geboorte plaasvind, okay, want hier is nou fisies 'n mens. Wat ek dink baie keer gebeur is, mense verwar verwekking, geestelike verwekking, wanneer die eerste sade geplant word in hulle lewens, wanneer hulle begin oopgaan en anders dink en geboorte met mekaar. Daar's 'n 9 maande proses wat dit soms bietjie miserable is. Nou wat is die verskil tussen die twee? Hierso is 'n baba afhanklik totaal en al van sy ma, en dan knip daar en word hy 'n halstring geknip, hy word gebore, hy is buite in die lig, en wel, hy is afhanklik van sy ma, maar dit is iets wat hy nie noodwendig hoef te kies nie. Maar dan is hy buite en hy is totaal en al afhanklik van sy ma, wat hom voed by sekere tye, en wat vir hom kos gee, en wat vir hom versorg, en sy pa, en is bottel, en is doek, en is al daai goed. Hier is wat ek dink die verskil is, dis as ons totale beheer oorgee. Okay? Dis as daar totale oorgawe is, en ons kan met alles in ons sê, hoorie, hier het 'n persoon by my ingetrek. Jesus het in my kom woon, en daarom weet ek dat ek wedergebore is. Daar's verandering van hoe ek dink en hoe ek goed sien. En dit maak nie saak waar jy is en wat se stadium jy nou is nie, maar kom ons wees eerlik. Jy weet 2 Korintiërs 13 vers 5 sê, examine yourself to see if you are in the faith. Toets jouself om te kyk of jy in die geloof is. En kom ons wees eerlik vanaand met mekaar, en ek wil glad nie hê dat hierdie video moet twyfel saai nie, maar ek wil hê ons moet 'n realistiese, eerlike vraag kan beantwoord en sê, is ek wedergebore? Ken ek vir Jesus? Ken ek hom nie net met my kop nie, maar ken ek hom want hy het binne in my kom woon, hy het my verander, hy het my anders laat dink en anders laat doen. Kom ek bid vir ons. Jesus, ons kom sê dankie dat U die enigste een is wat 'n wonderwerk kan doen om ons gees lewendig te maak en nuut te maak. En ons kom sê dat soos wat ons almal hierdie video kyk, ons begeerte is om wedergebore te wees en om U te ken en om U stem te hoor en om 'n verhouding met U te hê. Dankie dat U met ons praat en dat U vir ons wys, Heilige Gees. Ons kom kanselleer sommer nou enige twyfel wat onnodig is en wat gesaai word. En ons kom sê dankie dat ons met eerlikheid kan praat oor wat in U woord staan in Jesus naam. En almal sê amen en amen. Dankie julle. Ons sien julle volgende week vir week 5. Geniet die besprekings.